Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vanaf gister is 'n hoogwaterrug verantwoordelik vir 'n landige vloei, stoot baie vog en koue lug in. Daarom was dit 'n koue en bewolkte dag gister in die ooste. Miskolle vanoggend oor dele van Gauteng, Limpopo en Mpumalanga, 'n bewolkte dag in die noordelike dele en die noorde van KwaZulu-Natal. Môreoggend weer eens as gevolg van die hoogwaterrug, miskolle in die oggend oor dele van die Hoëveld, Limpopo en Mpumalanga. En dan soos die dag verloop het ons 'n koue front wat net die suidkus mis, sit nog steeds baie wolke in en veroorsaak 'n koeler dag vir die suidweste. Hoëvlakwolke môre oor die noord, wes en ooskaap en 'n heelwat warmer en sonskyn dag vir die ooste. Môre in KwaZulu-Natal sonnig en droog, temperature in die middel 20s allangs die kus warmer oor die binneland. Die Ooskaap, 'n warmer dag, hoëvlakwolke oor die provinsie. Dis baie warm in Port St. John's en Mthatha bereik 30 grade. Dis koel en winderig môre in Port Elizabeth, bereik net 21, meestal bewolk oor die suidkus, temperature onder 20. Koeler in Kaapstad bereik net 22, gedeeltelik bewolk môre oor die Weskaap. Die Noord-Kaap, warmer en droog, temperature bo 30 grade hoëvlakwolk oor die provinsie, 33 môre in Prieska. 'N maksimum van 27 môre in Bloemfontein en welkom, 'n koel oggend vir Bethlehem en Harry Smith, temperature in die middel 20s teen die middagse kant. Noordwes droog en sonnig, temperature net so onder 30. Limpopo vroeg die oggend bewolk en mistig in die oostelike dele, dis warm in Lepalale bereik 30 grade asook Messina. Miskolle vroeg môreoggend op die Hoëveld, 'n koeldag in Ermelo bereik 23. Ook miskolle môreoggend oor die noordelike dele van Gauteng. Dis warmer met 'n maksimum van 27 in Pretoria. Middel 20s môre allangs die kus van Namibië. Dis warm en sonnig in Windhoek, bereik 32 grade. En hoë 30s vir die verre noorde, Oshakati bereik 38. 'N Noord tot noordweste wind môre oor die Noord-Kaap waar ons ook 'n hoë brandgevaar het, 'n matig sterk suidooster vir Kaapstad en 'n suidweste wind langs die suidkus. Teen Woensdag 'n droë dag oor die hele Suid-Afrika, hoë vlakwolk oor die binneland, koeler oor die suidelike dele onder 20 grade vir George en donderdagoggend 'n koue front oor die suidweskus, oggendreën vir Kaapstad, middagreën langs die suidkus, 'n koel dag vir Port Elizabeth en oornagreën vir Durban. Onweer of mooi weer, geniet jou aand.